wil graag vanavond die woord van die Here vir ons bring uit twee gedeeltes, Handelinge hoofstuk 1 vers 8 en dan ook Efesiërs hoofstuk 1 vers 16 tot en met vers 20. As jy die Bybel wil oopmaak daar, gaan ek jy gauw geleentheid gee, Handelinge hoofstuk 1 vers 8 en ook Efesiërs hoofstuk 1 vers 16 tot en met vers 20. Terwyl ons die voorreg het om die woord van die Here ook so voor ons oop te maak, kom ons raak eers vir 'n paar oomblikke net stil voor die genade troon van die Here. Miskien het jy dalk 'n baie besige dag gehad, 'n baie deurmekaar dag gehad. Miskien het jy dalk nog gejaag om betyds ook vanaand hier te kan wees. En jy het nou nog nie regtig kans gekry om net so 'n bietjie by jouself te sit en stil te wees nie. So kom ek geef hierdie net 'n paar oomblikke van stilgebed, waarin jy ook met die Here kan praat, en dalk aan die Here ook bekend maak, wat jou bang en benoud en bekommerd maak, maar ook dit wat jou dankbaar en opgewonde maak. So kom ons dit net so vir oomblik. Ons Here en Hemelse Vader, Here Jesus, baie dankie dat ons na 'n redelike besige dag waar ons rondgehardloop het en rondgejaag het, net vir 'n oomblik ook doodstil kan raak voor die genade troon. Dankie Here dat ons bewus kon wees van U teenwoordigheid vandag, maar dat ons ook bewus is van U teenwoordigheid vanaand hier waar ons as U kinders ook saam in hierdie kerkgebou is. Dankie Here dat ons ons vrese en ons bekommernisse vir U kan gee en dat ons ook weet dat U op 'n spesiale manier ook daarmee werk en rustigheid in ons harte vir ons bring. Dankie Here vir die mooi dinge wat vandag met ons gebeur het. Dinge wat ons opgewonde en dankbaar gemaak het, dinge wat ons laat glimlag het. Dankie Here dat ons ook U goedheid daarin mag ervaar en beleef. Here, waar ons die voorreg het om vanaand U woord voor ons oop te maak, bid ons dat U dit sal stil en rustig maak in ons harte. Here, dat U deur U Gees met elkeen van ons sal praat. Dat ek ook, Here, agter die kruis sal verdwyn en dat die woorde wat ons hoor, Here, nie my woorde sal wees nie, maar U woorde wat U ook vir elkeen van ons as U kinders vanaand ook omgee. Daarom bid ons, Here, dat U ons sal seën met U liefde en U genade. Dit vra ons in Jesus se wonderlike heilige naam alleen. Amen. Handelinge hoofstuk 1 vanaf vers, net vers 8, baie bekende gedeelte, maar julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom en julle sal my getuies wees in Jerusalem, sowel as in die hele Judea en in Samaria en tot in die uithoeke van die wêreld. En dan Efesiërs hoofstuk 1 vers 16, wat ook sê, so 'n bietjie verder in die vers 16, wanneer ek in my gebede aan julle dink, bid ek dat die God van ons Here Jesus Christus, die Vader aan wie die heerlikheid behoort, deur sy Gees aan julle wysheid gee, om hom so aan julle en om so aan julle openbaar, dat julle hom werklik kan ken. Ek bid dat hy julle geestes oë so verhelder, dat julle kan weet watter hoop sy roeping inhou, en watter rykdom daar is in die heerlike erfenis, wat hy vir die gelowiges bestem het, en hoe geweldig groot sy krag is, wat hy uitoefen in ons wat glo. Dit is dieselfde kragtige werking van sy mag, wat hy uitgeoefen het, toe hy Christus uit die dood opgewek, en hom in die hemel aan sy regterhand laat sit het.
Net tot sover ons skriflesing ook vanavond. Jy is welkom om die Bybel daar oop te hou. Ek gaan so 'n bietjie later terug daarna vir al Handelinge hoofstuk 1 vers 8. Die tema waarby ek vanavond graag saam met u so 'n oombliekie wil stilstaan is net die gedagte van hemelvaart bring hoop. Ek wil graag begin eindelijk so met 'n verhaaltjie. Ek weet vir al vrekenis wat hier is altyd goed om 'n storiekie te hoor, want so 'n storiekie sal jou altyd iets laat onthou wat jy met jou kan saamdra. Nou, dit gaan eindelijk oor 'n jong man met die naam van Johan. Ons sou daar kon sê Jaak of Piet, wat nou vir al vanavond ook hier is. Maar dit gaan nou oor hierdie jong man Johan, wat avontuurlustige ou was. En hy het hierdie wonderlike droom gehad om een dag Europa toe te gaan. Maar nie sommer net Europa toe nie, hy wou nie gaan vlieg het nie. Hy het besluit, hy wil met 'n skip oor die see vaar tot in Europa. En so besluit Johan toe om redelik genoeg geld by mekaar te maak, te spaar, en nadat hy nou genoeg geld by mekaar gemaak het, het hy uiteindelik sy kaartjie gekoop, en toe hy nou die kaartjie gekoop het, toe kyk hy so na die geld wat oorbly, en toe is hy nou nogal redelik weg af. Want hy besef, hier is nou so min geld wat oorgebly het, ek het nie genoeg geld om 'n klomp dinge op hierdie vaart mee te maak nie, en toe besluit hy, om 'n sekere plan te maak. En hy kyk na die geld en hy sê, wel, met die geld wat oorgebly het, gaan ek vir my kaas koop, want hy was verskriklik lief vir kaas gewees. En dan gaan ek hierdie kaas in verskillende porsies opdeel, sodat ek daarom elke dag iets lekkers het, wat ek op hierdie seevaart kan eet. En Johan is weg, en so op die skip het hy elke dag sy porsie kaas geëet. Maar hy daai kosgeere wat uit die eetsalon gekom het, was net te lekker gewees. Net, dit het sy mond laat water. En hoe langer die reis geduur het, hoe lekkerder het die kos geruik en hoe slegter het sy kaas geproef. En toe die heel laaste nag, hulle sou die volgende dag, sou hulle die hawe ingevaar het en Rotterdamse liggies was daar op die horizon gewees, toe kon hy dit nie meer hou nie, en hy gaan na die kelner, hoofkelner toe, en hy sê vir my, ach, asseblief, sal jy nie vir my net die geleentheid gee om een ete, tjoe, nou het ek baie hard gepraat, nou is die ouds wat al gestap het, is nou wakker, om dalk net een ete in hierdie eetsalon te kan eet nie. Ek sal enig iets doen, ek sal tafels dek, ek sal die tafels afdek, ek sal die skorrel goed was, ek sal die vloere skrob, ek sal tot die kajuite gaan skoonmaak, maar asseblief net een ete. Die hoofkelner het hom met sulke vraagtekens in sy oë aangekyk en vir hom gesê, maar meneer, het jy dan nie geweet dat al jou etes by jou kaartjie ingesluit is nie? Arme Johan het 'n feesmaal, 'n feestelikheid het hy gemis, omdat hy nie opgelet het nie, omdat hy nie navraag gedoen het nie, omdat hy nie seker gemaak het nie, het hy elke dag gewurg aan sy stukkie kaas, terwyl hy hierdie feestelike maaltyd kon geniet het. Paulus bid hier in hierdie gedeelte in die Efesiërs hoofstuk 1 bid hy dat ons oë sal oopgaan en dat ons sal ontdek watter ongelooflike krag God tot ons beskikking kom stel om die goeie nuus, om sy evangelie die wêreld in te dra. Dis die krag wat God gebruik het om vir Christus uit die dood uit op te wek. Dis die krag wat God tot jou en my beskikking kom stel. Maar voordat ons hierdie opdrag kan uitvoer om hierdie goeie nuus met hierdie krag die wêreld in te dra, is daar 'n paar dinge wat ons onsself moet herinner aan. Dinge wat my geeses oë sal oopmaak. Anders te gaan my geestelike lewensreis ontaard in hierdie seevaart van Johan, waar dit vir hom eintlik 'n marteling en
'n groot nagmerrie geword het. Kom ek help u dit verstaan deur 'n alledaagse voorbeeld te gebruik. Ek wil die voorbeeld van 'n selfoon gebruik. Ons almal het selfone. Miskien het u dalk meer as een vir jou werk situasie en een vir jou sosiale lewe. Maar hierdie selfoon is mos hierdie onmisbare ergernis. Ek sê altyd as ek my sleutels het, as ek my beursie het en as ek my selfoon het, dan kan die dag enigiets vir my bring. Ek is reg daarvoor. Dink maar aan hoe ongemaklik voel jy as jy iewers heen ry en jy het jou selfoon dalk by die huis gelos. Jy voel jy het kontak met die wêreld verloor. Maar wat maak 'n selfoon so spesiaal? Daar's drie dinge. Die eerste plek is 'n selfoon 'n baie duur item. As hy dalk gebreek het, of as hy dalk in die water geval het, of as iemand hom dalk gesteel het en jy het nie versekering op daardie foon nie, en jy moet 'n ander foon uit jou sak uitkoop, dan kom jy agter hoe verskriklik duur hierdie selfoon vir my is. Tweede belangrike ding van hierdie selfoon is dat voordat jy hom regtig kan gebruik, moet hy aan 'n laaier gekoppel word en hierdie laaier moet by 'n muurprop ingeprop word. Daar 'n belangrike ding van hierdie selfoon is dat daai muurprop moet aangeskakel word. Weet nie of dit al met u gebeur het dat jy by die huis kom en jou selfoon is omtrent pap en jy sit hom gou-gou in die laaier en jy hardloop en jy gaan maak maas gaan maak kos en pa gaan maak ek weet nie wat nie dalk kinders by mekaar kom ons kyk 'n bietjie na die huiswerk en al daai goedes of dalk is die rolle 'n bietjie omgeruil maar jou selfoon is besig om te laai en na so 2 ure kom jy by jou selfoon en hy spot, want jy het vergeet om hom aan te sit. Hou dit net so in gedagte. Handelinge 1 vers 8, het Jesus vir sy disippels hierdie opdrag gegee, hy het vir hulle gesê, maar julle sal krag ontvang, wanneer die Heilige Gees oor julle kom, en julle sal my getuies wees in Jerusalem, sowel as in die hele Judea, en in Samaria, en tot in die uithoeke, van die wêreld. Dit was destyds Jesus se opdrag aan sy disippels. Maar dis ook vandag Jesus se opdrag aan my en aan u. En as ek aan hierdie opdrag van die Here dink, dan dink ek onmiddellik aan hierdie drie dinge van die selfoon wat ek sopas genoem het. Hierdie disippels van die Here en ons ook is duur gekoop om sy getuies te wees, om getuies van die Here te wees. 40 dae voordat Jesus hierdie opdrag vir die disippels gegee het, het hulle agtergekom hoe duur God hulle, watter duur prys het God werklik betaal om hulle sy eiendom te maak, toe hulle daar by die kruis tot stilstand kom en vir Jesus aanskou, wat aan hierdie kruishout vasgespijker word. En later hoe Jesus aan hierdie kruishout sterwe, en begrawe word in die graf. 3 dae later kom hulle by die graf, en die graf is leeg, en hulle besef, maar Jesus het die dood oorwin, hulle het dit nie heeltemal verstaan nie, want Jesus het daarna die hele paar keer aan hulle verskyn, om dit ook aan hulle bekend te maak. En dis die goeie nuus, wat Jesus wou hê, dat hulle as disippels aan die wêreld moes gaan uitdra. Ook hierdie opdrag waar hy vir hulle gesê het, maar julle moet net Jerusalem toe gaan en julle moet net 'n bietjie gaan wag vir my daar. So in eie krag sou hulle dit nie kon doen nie. Hulle besef ons is duur gekoop, maar in eie krag sou hulle dit nie kon doen nie en in eie krag kan u en ek dit ook nie vandag gaan doen nie. Daarom moes hulle ook besef dat hulle ingeprop word in 'n baie spesiale kragbron. En dis wat Jesus vir hulle hier sê in Handelinge 1 vers 8, wanneer hy sê, maar julle sal krag ontvang. En ek wil hier 'n bietjie vorentoe vat, jy kan gerus 'n bietjie Handelinge 2 bietjie later gaan lees, want dit gebeur nou maar eintlik in hierdie week met Pinkster wat voorlê, waar ons onsself voorberei ook op die uitsorting van die Heilige Gees. Maar 10 dae na hierdie hemelvaart van die Here, ek meen hierdie ouens het daar gestaan en hulle het gekyk
na Jesus wat verdwyn in die wolke en die engel vir hulle gesê, maar moenie net hier bly nie, gaan wag in Jerusalem soos wat die Here vir julle gesê het. 10 dae na hierdie hemelvaart, het die disippels weer by mekaar gekom in die bokamer en ons weet, omdat hulle bang was vir die jode, het hulle hierdie kamer gesluit. En ewe skielik was daar hierdie geluid van een stormwind, van een rukwind. En toe hulle na mekaar kyk, toe was daar iets wat soos in tonge van vuur verdeel het en op elkeen van hulle gekom het. En hierdie ouens het allemaal verskillende tale begin praat. Nie onverstaanbare dialekte nie, maar verstaanbare moedertale. Want die ouens wat buitenkant was, het getuig en gesê, maar hoe hoor ons dan nou hierdie ouens hierbo iets vertel in ons eie moedertale? Dit was eindelijk die teken dat God hulle vervul het met sy gees. So, hulle was ingeprop in hierdie kragbron van God en hulle het hierdie krag gekry deur die Heilige Gees wat besit geneem het van hulle lewens. En nou moes hulle net aangeskakel word. Daar moes net eers iets gebeur om hierdie ouens aan te skakel. En het was juist die ouens wat buitenkant hierdie boventrek was wat hulle eindelijk aangeskakel het. Want hierdie ouens buitenkant het nie geweet wat rarig gebeur nie en al conclusie wat hulle gehad het was om te sê, maar hierdie ouens is dronk. En Petrus gaan toe uit en sê, ons is nie dronk nie. Kom, ek vertel vir julle van hierdie goeie nuus waarvan ons weet dat ons die hele wêreld wil indra. En daar het Petrus met hulle die evangelie van Jesus Christus gedeel. Ons ken al hoe lang die evangelie van Jesus Christus. Ons weet dat Jesus opgevaar het na die hemel en ons weet dat hy sy gees ook oor ons uitgestort het. Maar aan wie het jy al hierdie goeie nuus gaan oordra? Vir wie het jy al vertel dat Jesus vir jou sonde gesterf het en die dood oorwin het? En dat hy hemel toe gevaar het, en dat hy gesê het, hy gaan plek vir ons gereed maak, en hy gaan terugkom om ons te kom haal, om ook te wees daar waar hy is, vir wie het jy dit al gaan vertel? Of is jy nog nie aangeskakel nie? Miskien weet jy, jy is dier gekoop, miskien weet jy dat jy ingeprop is in hierdie kragbron van God, maar miskien het jy nog nie by hierdie aanskakelknopje gekom en gesê, maar ek weet, is ook deel van my werk om dit te gaan doen nie. Met hemelvaart het God beloof dat hy sy gees aan ons sal gee om in ons te woon en om ons aan te skakel, om vir ons hierdie hoop te bring in 'n hooplose wêreld, sodat ons die lig kan wees in 'n wêreld wat verskriklik donker is. Om ons die krag en die moed te gee om vir mense te vertel van die heerlike erfenis wat vir ons wag. Baie mense het al vergeet wat die betekenis van die hemelvaart was. Toe ons op skool was, is nou jare en jare terug. Toe ons op skool was hemelvaart een vakantiedag. Jy het by die huis gesit. Jy was 9 uur in die oggend was jy in die kerk gewees. Maar die rest van die tyd was jy by die huis. Ma en pa het nie gewerk nie. Die winkels was toe. Die Griekse winkel was oop tussen 12 en 2. Wie kan het onthou al nog? Wie kan het onthou? Dit is lank al nie meer so nie. Daar is baie mense rondom ons wat nie eens weet dat vandag hemelvaart is nie. En dis die boodskap wat u en ek moet gaan uitdra na hulle daar buiten, want hemelvaart wil ons help verstaan wie ons is, wat besig is om met ons te gebeur, en waarheen ons ook op pad is.
Want as ek nie weet wie ek in Christus is nie, dan kan ek nooit hierdie lewe leef wat God graag wil hê ek moet lewe nie. En as ek nie verstaan dat God en as ek nie weet van hierdie heerlike erfenis waarvan Paulus gepraat het nie, dan het ek nie 'n toekoms nie. Dan is my lewe sonder hoop. En as jy nie verstaan dat God elke dag met hierdie wonderlike opstandingskrag in jou werk nie, dan gaan jou lewensreis soos Johan se seevaart word. Jy gaan stik aan jou stukkie vrot kaas, terwyl jy kan deel in 'n feesmaal wat die Here vir jou gereed gemaak het. God stel sy opstandingskrag tot jou en tot my beskikking. Hy het sy gees oor ons uitgestort, sodat ons vlerke kan sprei, ons horisonne kan verbreek, en met nuwe hoop ook kan lewe. Amen. Ons Here en Hemelse Vader, Here, dankie dat U ook U gees oor ons kom uitstort het. Dat U ons kom volmaak het, dat ons nie nodig het om nog te wag op hierdie gawe nie. Ons kan dink aan hierdie disippels, Here, wat vir hierdie 10 dae moes wag, en dalk 'n klomp vrae wat hulle gehad het, wat hulle moes vra. Maar dankie, Here, dat ons kan terugkyk en kan weet, U het ons duur gekoop. Ons is ingeprop in U kragbron, en U het ons deur die Gees ook om aanskakel. En gee ons die krag en die genade, Here, om hierdie goeie nuus te gaan verkondig. Vir almal rondom ons te vertel. Ja, is vir hulle wat vanaand om verskillende redes dalk nou nie hier kan wees nie. Here, ons kom bid vir albei hierdie gemeentes in Potties, en ons bid, Here, dat U ook elke gemeente en elke leraar van hierdie twee gemeentes sal seën met liefde, met krag en met genade. Here, dat U hierdie gemeentes ook voorspoedig sal maak in koninkrykswerk, en dat hulle ook sal leef as U kinders, en in hierdie donker wêreld ook 'n nuwe lig sal wees, hoop sal bring waar so baie mense hoop verloor het. Dit bid ons in die naam van Jesus, ons verlosser. Amen. Gemeente, kom ons sluit af met die tweede lied, is lied 280. Kom ons sing al twee daardie verse ook hartlik saam. Spreek van die seën wil ek u vra as u die vrymoedigheid het
Wanneer een mens iets vir iemand anders te gee, dan steek jy gewoonlik jou hand uit om dit te ontvang. En as jy die vrymoedigheid het, hou net jou hande uit in 'n sigbare manier waarop jy dalk ook in besonder hier die seën van die Here vanaand ook kan ontvang en ook met sy vrede kan gaan leef. Die Here jou God is by jou. Hy die krygsman wat red. Hy is vol vreugde oor jou. Hy is stil tevrede in sy liefde. Hy jubel en juig oor jou. Amen.